Okay, hierdie is die LVON kleiner opdrag. So ek gaan 'n storie nou dramatiseer. Ons storie se naam is Jakkals en Wolf van Gert Hendriks. Jakkals is altyd. Hy stel vir Wolf in 'n swak lig. Ek hou nie daarvan nie, want jy weet net goed as jy van Jakkals en Wolf praat. Wolf gaan maar altyd die spit afbyt. Hy gaan die laaste kom en dan is Jakkals altyd eerste. Ok, ek maak gauw een story van Jakkals en Wolf, so een kort jenetjie. Eendag was dit gewees, Wolf het langs die rivier gestap. Sy vrou en sy kinders is honger by die huis, en hy besluit toe om 'n plan te maak vir iets om te eet. Soos die geluk dit toelaat, daar vang Wolf 5 ganse. Wolf vat die ganse, hy sit hulle in die sak, oor sy rug huis toe. Op pad huis toe ontmoet hy vir Jakkals. Môre oom Wolfie, môre oom Jakkie. Gaan dit oom Wolfie? Nee, goed oom Jakkie. Ei, oom Wolfie, maar ek ruik mos vleis in daai sak van jou. Ja, nee, wat? Oom Jakkie, dis maar so 5 gansies wat ek hier teen die rivier vasgelê het. Ag, oom Wolfie, wil jy nie maar die 5 ganse aan my verkoop nie? Nee, Jakkals, ek kan die ganse nie aan jou verkoop nie. Ek wil dit huis toe vat vir my vrou en my kinders. Ag, weet jy oom Wolfie? Ek sal jou goed betaal. Ek gee jou vir elke gans 'n rand. En die 5 rand, jy kan hom by oom Leeu gaan kry. En jy weet oom Leeu is 'n eerlike man. Hy sal jou regtig waar betaal vir die 5 ganse. So sê net vir hom, ek het vir jou gesê, hy moet daai 5 rand wat hy vir my skuld vir jou gee. Nee, maar is goed oom Jakkie. Daar vat Jakkals die 5 ganse. Hier gaan Wolf na Leeu. Toe. Kom by Leeu, klop aan die deur. Wie is dit? Is ek Wolf, oom Leeu? Leeu maak oop. Oom Leeu, Jakkals het my na jou toe gestuur. Hy het gesê, jy skuld hom 5 rand en daai 5 rand, jy moet hom vir my gee, sodat ek vir my kinders kan kos koop. Want hy het 5 ganse by my gevat. O nee, maar goed, kom dan in, Wolf. Leeu maak toe oop. Wolf gaan in, en Leeu maak die deur toe. Toe gaan hy in die huis in, hy gaan haal sy sambok. Hy slaan vir Wolf 5 houwe met die sambok. Hel, toe Wolf uithardloop, skreeu Leeu agterna. Dit is die 5 rand wat ek vir jou geskuld het, wat hy gesê het, ek moet vir jou gee. Daar's Jakkals weg, met die 5 ganse en daar Wolf sy ganse verloor. En nog 'n drag. En nog 'n dag slaap ook agterna gekry. Dis nie lekker so nie. Vat Jakkals ou Wolf se ganse. Hy gaan eet die ganse en daar laat hy Wolf nog 'n tekselse pak slaap ook kry. Nou is dit nou regverdig? Nou sulke stories. Ek hou nie van hulle nie. Nee, stories moet karakters hê. Karakters moet teen mekaar is of so met mekaar wees. Dan klink hy meer intelligent. Ok, dit is die story gedramatiseer vir die LVON kleiner opdrag.